Hallo Flame. Dit is Paas Naweek en ons is so blij dat jullie ingeskakel het in hierdie video en soos wat ons verstaan is daar nou nog extra 2 weke bygesit met hierdie lockdown. So, ek weet het 'n bietjie sad en goed, maar David het vir ons baie goeie nuus. Dit is Paasfees en jylle sal nie glo nie, vanoggend toe ek wakker word, toe is my erf vol hase. En kyk wat tel ek op. Twee eiers. Ek is seker daarvan dit is haaseiers, want daar staan haas op dit. Paasfees gaan nie oor die eiers of die haas nie, maar Paasfees gaan oor Jesus. En ek wil julle vertel van hierdie Paasnaweek. En begin alles by die donderdag aand. Die aand voor Jesus gekruisig is, het hy aan tafel gesit saam met sy disippels, saam met die mense wat vir hom belangrik was. En Jesus het baie kosbare woorde daar gedeel. En ek wil graag hê dat julle moet gaan lees. En as jy wonder waar moet jy lees in die Bybel, gaan lees in Johannes. En mens lees dit al, ek dink dit sal goed wees om sommer te lees van Johannes 12 af. Van Johannes 12, intog van Jesus, want daar ons het verlede week gepraat van Jesus se intog in Jerusalem in. So van daar af, en dit is waar Jesus dan gaan voorberei vir die Pasga, en daar gaan sitte in tafel saam met sy disciples, en hy begin met hulle te deel, en hy gee sy laaste onderwijs vir hulle. Hierdie belangrike onderwijs wat hy met hulle deel, die laaste oomblikke wat hy saam met hulle op aarde is. En donderdag aand sit Jesus aan tafel saam met sy disciples en hy het die Pasga gedeel en dit is waar hy die brood gebreek het en gesê, dit is my liggaam, eet, en dit is my bloed, drink. En elke keer wanneer hulle by mekaar kom, moet julle dit doen tot my nagedagtenis. En Jesus sit saam met sy mense aan tafel vir die laaste keer. En het was vir hom belangrik gewees om op daai oomblik saam met sy mense te wees aan tafel. En ek dink dit is vir ons as families so belangrik. So jy, by die huis, saam met jou familie, dink ek is so belangrik om saam om 'n tafel te sit en saam te kan eet, saam te kan kuier. So ek wil vir julle vra, soos wat Jesus gemaak het, kry jou familie by mekaar. Kyk of julle by mekaar kan sit en saam kan eet en saam kan kuier om 'n tafel met lekker eetgoed en kuier net lekker saam. So gaan lees Johannes vanaf Johannes 12 tot en met 17 en dan van 18 af word Jesus gevange geneem. Donderdag aand word Jesus gevange geneem en nou gaan ons Vrydag doen. Vrydag is die kruisiging. Dit is Vrydag en die kruisiging vind plaas. Die mense kies Barnabas bo Jesus en Jesus word aan die kruis vasgeslaan. En die kruis is soos die ergste, die brutal dood waarna jy ooit kan dink. En nog, om het nog erger te maak, is dat Jesus word geslaan met die vuis, hy word gespoeg, hy word gegeetsel. Hulle slaan hom met swepe. Hy kry doringkroon op sy kop en Jesus word baie erg. Baie erg word hy vermoor. En hierdie aaklige dag is die mooiste gebaar vir my en vir jou. Is die beste ding wat kon gebeur het vir jou en vir my. En dit is mind-blowing om daaraan te dink, om te dink dat hierdie aaklige ding eintlik iets goed was vir ons. En ons sal dit nooit wou gehad het nie, nooit wou gesê, nee, ons kan nie dit doen aan Jesus nie, ons kan nie dit doen aan Jesus nie, maar is iets wat moes gebeur het. En omdat God my en jou so lief het, het hy sy enige gebore seun gegee, het hy Jesus gegee om hierdie prys te betaal. En omdat hy my en jou eerste lief het, daarom het ek hom so lief. Ek het God lief vir dit wat hy vir my gedoen het. En ek en jy as navolgers van Jesus, as gelowiges in Jesus Christus, alles wat Jesus aan daardie kruis gedoen het, is vir my en vir jou, omdat ons glo in Jesus Christus.
Ek volg nie Jesus omdat ek bang is vir die hel nie. Ek het nooit my besluit gemaak omdat ek wil nie hel toe gaan nie, so ek moet glo in Jesus nie. Want as jy 'n besluit neem om te sê dat ek is bang vir die hel, ek sal eerder Jesus volg want ek wil nie hel toe gaan nie, dan gaan jy vinnig van Jesus vergeet die dag wanneer dit goed gaan met jou. Maar ek volg Jesus omdat hy my eerste lief gehad het. Vir hierdie prys wat hy vir my betaal het, sodat ek kan vry wees. Sodat ek kan vry gekoop kan wees deur die bloed van Jesus. En daarom wil ek jou vra, dat wanneer jy 'n besluit neem om 'n gelowige van Jesus Christus te word, om die besluit te neem oor dit wat hy gedoen het, oor die besluit wat hy gedoen het aan die kruis, nie omdat jy bang is nie. Sê ja vir Jesus. Hy het 'n duur prys betaal in daardie kruis. Baie duur prys. En ek is so dankbaar vir hom. En ek het hom so lief, omdat hy my eerste lief gehad het. En vandag kan ek hierso staan as 'n vry mens voor Jesus Christus. Is Vrydag. Kruisiging het plaasgevind. Môre is Saterdag. Jesus is dood. Dit is Saterdag en dit is stil. Jesus is dood en dit is 'n onbekende tyd vir soveel mense en ek dink as jy sit in 'n situasie waar jy nie eintlik weet wat môre of oormôre gaan gebeur nie en dit is 'n onbekende tyd vir jouself, dan dink ons aan die disippels. Ons dink aan al die navolgelinge van Jesus, want hulle almal het Jesus gevolg vir so lank en ewe skielik is hierdie verlosser weg. Jesus is weg. Jesus is dood. Dit is verby. En niemand weet eintlik wat om nou verder te doen nie. Inteendeel het van die ouens wat vissermanne was toe Jesus hulle geroep het, want onthou daai ouens het alles gelos. Toe Jesus vir hulle gesê het volg my, het hulle alles gelos en hulle het Jesus gevolg. En daai ouens van hulle teruggegaan en weer gaan visvang. Maar wat moet hulle nou anders doen? Hier is 'n stil tyd. Hier is 'n onbekende tyd. Ons weet nie wat om te verwag nie. Maar ons weet dat Jesus het 'n belofte gemaak dat hy gaan weer opstaan. Ons sien uit na Sondag wanneer Jesus weer opstaan. In China is daar 'n graf met 'n bordjie wat sê "Here lies the body of Buddha." In Saudi-Arabië is daar 'n graf met 'n bordjie wat sê "Here lies the body of Muhammad." In Jerusalem is daar 'n graf wat sê "This is the grave of Jesus, for he is not here, he is risen." Wat 'n blye dag. Dit is Sondag en dit is die dag van die Here. Dit is die dag waarin Jesus opgestaan het en elke belofte wat vir my en vir jou is, is vervul in Jesus Christus. En ek en jy kan hierdie dag celebrate omdat Jesus opgestaan het uit die dood. Wow, wow, wow. Kom ons wees disippels van Jesus Christus en vertel altyd die goeie nuus dat hy het vir ons gesterf en weer opgestaan en daarom kan ek en jy vry wees voor Jesus Christus. Dankie David, vry belangrike video. Dankie dat jy vir ons verduidelik het waaroor Paasnaweek eintlik gaan. Want dit gaan nie oor die eiertjies nie, dit gaan nie oor die hase nie, maar dit gaan oor Jesus Christus wat vir ons gesterf het, sodat ons sondes kan vergewe word en dat ons die ewige lewe kan hê. Want God was so lief vir my en vir jou gewees, dat hy sy eie seun opgegee het, sodat ons hemel toe kan gaan. En ek wil graag afsluit deur gebed. So kom ons sluit hierbo. Here, dankie vir hierdie awesome dag wat U vir ons gegee het om te kan dink aan alles wat U al vir ons gedoen het en die sacrifice wat U moes maak. Here, ons is so dankbaar dat U ons so lief gehad het, dat U U eie lewe vir ons opgegee het. En ek is so gelukkig en so bly om te weet dat
my sondes kan vergewe word, van U was so lief vir my. Here, ons bid dat deur hierdie stresvolle tye, dat ons net sal kalmeer, dat ons sal rustig wees, en dat ons sal verstaan wat moet gedoen word, en dat ons sal weet dat U is met ons. Ons bid dit in U heilige naam. Amen. Dankie allemaal, hoop julle geniet julle dag.